Heer, dit is regtig my begeerte. Ek wil amper sê my drang, Heer, en my obsessie vanaand, is dat jy regtig harte diep sal aanraak, lewens diep sal aanraak. Heer, ons leef in uitdagende tye, moeilike tye. Tye wat, ja, dis soos willebranders, robbebranders, robbe see. En of het nou in ons persoonlijke leven is, of het nou in ons families is, of dit nou in die ekonomie of die politiek is, Heer, het is baie op en af. Maar dankie Vader, dat U die stabiele factor is. Dat U die een is wat nooit op of af. Dat U die een is wat altyd lief het, altyd by ons is. En dat U liefde vir ons nooit opraak nie of nooit minder raak nie. So ons nooi U, Hemelse Vader, kom praat met ons vanaand. Gees van God, kom werk diep in ons hart en in ons leven. Kom ontmoet elkeen van ons, waar ons ook al is op ons levensreis, ons geestelike reis. Kom spreek U in ons levens vanavond. Bid het in U naam, Heer Jesus. Amen. Nou mense, die makkelijkste deel van hierdie boodskap van vanavond is wat ek mee gaan begin. Ek wil, ek het regtig nou nie gaan sit en diep navorsing doen en 12 boeken lees en een klomp studies gaan doen oor dit wat ek nou vir jou gaan sê nie. Oor net so ietsie, rou, so uit die hip uit geskiet, oor die huidige omstandighede in ons land, die huidige omstandighede wat ek en jy, oud en jonk, in leef op hierdie stadium. Ek het hier die voorreg gehad, om die afgelopen vakantie was ek in Turkije gewees, ek saam met my baie goeie vriend Stefan Joubert, het ons een tour geleid Turkije toe, 90 mense, en weet jy wat, die oomblik wat jy in die buitenland kom, dan kom jy achter, hoe gaan dit in Suid-Afrika, specifiek wat die randwisselkoers aan betref. Dis een nachtmerrie. Dis een nachtmerrie, die oomblik wat jy moet werk in euro, of in hierdie geval in Turkse lira, of wat ook al, dan kom jy net achter, weet jy, ons ekonomie gaan nie goed nie, en dit raak amper onmoontlik, om met ons randse waarde, om oor see te kan gaan. Dis maar een voorbeeldkie. As jy kyk na werkloosheidsyfers in Suid-Afrika, dan wil allemaal net immigreer, allemaal wil net die pad vat. Werkloosheid is die hoogste wat het ooit in die geskiedenis in Suid-Afrika was. Mense, dit help nie ons steek hierdie goed vir mekaar weg nie. Help nie ons, jy verwag van my, omdat ek nou hier staan, ek moet nou doodstil bly daar oor en niks sê daar oor nie. Dit is die realiteit van die lewe vandag in Suid-Afrika. Vir my, vir jou as jong mens, vir allemaal van ons. Ons het amplik die hoogste vigscyfer proportioneel in die wêreld. Suid-Afrika is met baie goed wat ons moet tops wees, is ons onder. En met baie goed wat ons moet onderwees, soos vigs is ons boe. En dis nie goeie nuus nie. As jy kyk na gesondheidsdienste, as jy kyk na hoe hospitale uit mekaar uitval, as jy kyk na die weeskindprobleem in Suid-Afrika, vigs weesies, meer as 4 miljoen, 4 miljoen plus, mense, terwyl ek en jy nou hier sit in ons grand kleren en een grand gebouw, ek proost al 4 miljoen plus weeskinders, waar jy hierdie child-headed households kry, met andere woorde, waar een kind van 16, waar een kind van 15, die pa en die ma moet wees vir kleiner kinderkies. Dis die realiteit van Suid-Afrika. Dis die realiteit waarin ek en jy leef. As jy kyk na ons onderwijsstelsel, waar leen ons wat wiskunde aan betref en wat wetenskap aan betref? Waar ons nou met vigs daar leen ons nou met die goed daar? En so kan ek aangaan en aangaan en aangaan, en dan kan jy nou denk, o my aarde, wat een swart aand leen nou vir ons voor? Nee, hier is die thema van vanavond. Jou anker in een stikkende gebroke wereld. Jou anker, wat is jou anker in een stikkende gebroke wereld? Een wereld wat ek nou net vir jou geskets het. Een Suid-Afrika wat ek nou net vir jou geskets het. Weet jy die mense, daar is net een anker. En dis een klein woordkie. Hoop. Hoop. Die dag wat jy hoop verloor het, het jy ophou lewe. Dan is het klaar, dan is het oor, dan is het verby. Die dag wat hoop nie meer deel van jou woordeskat is nie, nie net verstandelik nie, maar ook wat jou hartstaal aan betref, die dag wat hoop nie meer hier is nie, daardie dag het jy ophou lewe. Jy haal nog asem, jy beweeg nog, maar jy leef nie meer nie. En as ek nou een skrifgedeelte moet kies, wat hoop die mooiste vir my beskryf, in die hele Bybel, ons gaan vanavond na verskeie skrifgedeeltes kyk, ons wil regtig die Here se hartklop hoor, rondom hoop.
Maar als ik nou één kan kiezen en ik ga met hom begin vanaan, dit is ook wat ik met hom begin vanaan, dit is weer, ik zeg weer, as jy mij nou gaat beperken, sê kies één, dan gee ek hom vir jou heel eerst, dit is Romeine 4 vers 18 en dit gaan oor Abraham. So lees dit saam met my, dit gaan op die skerms wees. Toe daar geen hoop meer was nie, het Abraham nog gehoop en geglo, en so die vader van baie nasies geword, volgens die belofte. Hoor hoe begin hier die vers? Paulus skryf hier die vers, maar hoor hoe begin hy dit? Toe daar geen hoop meer was nie. Dis asof die radiostasies in vandagse tyd, televisiestasies in vandagse tyd, die koerantbaniere, die opskrifte sê allemaal, hoop is verlede tyd, hoop is verby, daar is nie meer hoop nie. Kyk na die donker omstandighede, kyk na die donker wolke, kyk na die nachtelike omstandighede in jou eie persoonlike lewe, in jou land, in die wêreld. Dis amptelik, daar is nie meer hoop nie. Wat kies Abraham om te doen? Kom ek lees het weer vir jou. Toe daar geen hoop meer was nie, het Abraham nog gehoop en geglo. En as jy vanaand vir my vra, wat is die geheim, of een van die belangrikste geheime van die lewe, dan is dit om in 'n Suid-Afrika van vandag, soos ek om net vir jou geskets het, om in 'n wêreld van vandag, om in die lewe van vandag, soos ek om vir jou net geskets het, steeds te sê, maar weet jy al, is ek die enigste een? Ek sal aanhou glo, ek sal aanhou hoop, al praat allemaal om my negatief, alles allemaal om my pessimisties, ek sal soos Abraham steeds hoop en steeds glo. En daarom gee ek graag vir jou die volgende definisie van hoop, wat ek op afgekom het. Hope is the little voice you hear whisper. So dit is 'n fluistering. Maybe. When it seems the entire world is shouting no. Dis asof die hele wêreld vandag dit uitskree, dit uitgil, op dakke staan, met megafone staan, en dit uitroep, daar is nie hoop nie, dis donker, dis nacht, dis verby, hoop is verlede tyd. En dan staat een klein fluisterstemmiekie, wat net sê, maybe, maybe. En ek wil net vir jou sê, dis altyd die stem van God, dis wat Elia geleer het. Die Here kom nie in die aardbewing nie, die Here kom nie in die wind, die Here kom nie in die vuur nie, hy kom in 'n fluistering. Hy kom in stilte. En dis die een ding in Suid-Afrika vandag. Dis die een ding in jou persoonlike lewe vandag. Wat ek regtig vir jou wil gee. Dis tyd dat ons weer stil genoeg sit. En lank genoeg stil genoeg sit. Dat ons God se fluisterstem kan hoor. Ek gaan net vir 'n oomblik hier afsit. Die noem, een para in die keel, ek hoop hy is nou weg. Lise, as jylle vir my kan water reel, sal ek bly wees asseblief. Nou, uit hierdie skrifgedeelte van Romeine, en uit hierdie definisiekie van hoop, wat ek nou net vir jou gelees het, die fluisterstem wat sê my bied, terwyl die hele wêreld hard uitskree, nee, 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 het ek my eie definisie van hoop, en ek het dit al verskeie kere gedoen, verskeie kere het ek al 'n definisie van hoop geformuleer, en weet julle wat, hy is elke keer anders, soos ek ouer word, soos ek self meer, ek wil amper sê, terugslaan my lewe ervaar, terugslaan my lewe beleef, verander die definisie gereeld. So, hierso is nou my eie definisie, hierdie kom nou nie uit die boek uit nie, hierdie is nie gegoogel nie, hierdie is wat ek vir jou wil gee, sommer net uit my eie lewe uit, 'n lewe wat al baie, baie terugslaan geken het. Hoop is 'n stuk vertroue, dat God agter die skerms werk, terwyl omstandighede donker lyk en is. Terwyl omstandighede jou van hoop beroof. Terwyl omstandighede jou moeg maak. Terwyl donker wolke om jou saampak. Terwyl die meerderheid pessimisties is, swartgallig is, dan sal ek steeds vertrou dat God is agter die skerms besig om te werk aan hoop. Hoop vir jou
en hoop vir my, ook in hierdie land, Suid-Afrika. Weet jy, ek wil jou terugvat, ach, dankie, jy is 'n engel, engel Gabriel, baie dankie. Daar is hoop, dankie. Die tyd toe Moses gebore is, baie van ons ken Moses, en Moses is een van die grootste leiers van die Ou Testament, die man wat die Israelite uit Egypte uit gaan haal het, en enzovoort, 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 maar baie min staan ons stil by sy geboorte. En wat het toe Moses gebore is, toe was daar een wet in die land, uitgevaardig deur die koning, kom ons noem het 2019 taal, uitgevaardig deur die president. En daar die wet het die volgende gesê, alle pasgebore seentjies word in die Nijlrivier gegooi. So ek kan dit nou vir jou anders vertaal. Alle pasgebore seentjies word vermoor. Mense, die Nijlrivier is op party plekke kilometers breed. Die Nijlrivier is ontsaglik diep. 'N babietjie, 'n pasgebore seentjie of 'n dogtertjie, in daai geval was dit nou seentjie spesifiek wat die wet op van toepassing was, is so 'n ou dingetjie van 3,5 kilogram, ek bedoel, weerloos, kan niks vir homself doen nie, en die wet van die koning is, as die seentjie gebore word, word hy in die Nijlrivier gesmy. So, dit is moord. Ek wil jy moet iets hoor van die pessimisme, en die swartgalligheid, en die negativiteit, wat daardie tyd in daardie land geheers het, toe Moses gebore is. Maar dan lees ons die volgende, in Hebreërs 11 vers 23, lees hierdie skrifgedeelte saam met my. Omdat die ouers van Moses geglo het. Hoor mooi hoe word sy ouers gedefinieer. Hulle word gedefinieer aan die hand van hulle geloof. Omdat Moses sy ouers geglo het, het hulle hom na sy geboorte 3 maande lang weggesteek, toe hulle sien dat hy 'n mooi kindjie is. En dan hierdie sin. Hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Nou mense, hallo. Die bevel van die koning, die wet op die wetboek amptelik, is moord. Moord is wettig. Pasgebore seentjies word vermoor. Hulle word vir die krokodille gevoer in die Nijlrivier. Hulle gaan verdrink binne sekondes, in elk geval as die krokodil hom dalk mis. En hierdie ouers sê, ons is nie bang vir die bevel van die koning. Nou weet jy, mens kan so ver gaan om te sê, hierdie is iets wat onverantwoordelike ouerskap. Want die realiteit, en dis ons wat mense vir jou probeer sê van Suid-Afrika die hele tyd, die realiteit. Wat is die realiteit wat hierdie pa en ma vaskyk? Die realiteit is, weet jy, as daardie kind gebore word en dis 'n seentjie, dan is hy dood. En hulle sê, maar ons is nie bang vir die bevel van die koning nie. Hulle sê, ons het hoop. Ons weet ons kind se toekoms is nie in die hande van 'n koning nie. Dis in die hande van God Almagtig, die koning van konings. So ek wil nou vir jou, ons moet hierdie skrifgedeelte weer terugsit op die bord, dan wil ek hem na die eerste sin kyk, omdat die ouers van Moses geglo het, net daai gedeelte, en dan wil ek hê, moet jy kyk na die laaste gedeelte, die laaste sin van hierdie vers, van vers 23. Omdat die ouers van Moses geglo het, was hulle nie bang vir die bevel van die koning nie. Mense, 'n gevolg van geloof, is dat jy is nie vreesagtig nie. 'N gevolg van geloof, is jy het hoop. En ek wens ek kan dit uitskree en uitbasyn en uitgooi in Suid-Afrika. Want elke tweede mens op die oomblik praat oor immigreer, want die realiteit is. Mense het ons nou gedink dat Cyril Ramaphosa hierdie land in 2 dae gaan verander. Nee, en weet jy wat, hy gaan dit ook nie binne 2 jaar reg kry nie. En weet jy wat, nêrens in die Bybel lees jy ooit dat die oplossing vir 'n land se uitdagings is 'n politieke stelsel nie. Dis God se kinders. Hoekom? Hulle geloof is geanker in wie? God Almagtig, die skepper van die hemel en die aarde.
Die een wat naar jou toe en naar mij toe afgebuig het deur een kruis. En sy eie seun se lewe gegee het. Hoekom? Sodat ek en jy met nieuwe hoop en een nieuwe toekomst en een nieuwe naam kan voluit en met passie leef. Ten spuite van donker en zwaar omstandighede. Weet jy, as jou hoop afhang van omstandighede, weet jy, dan wil ek nou vir jou sê, jy kan immigreer net waarom toe jy wil. Ek het vir jou slechte nuus, jy gaan saam. En solank as wat jy saam gaan, en jou hoop hang af van omstandighede, kan jy gaan net waar jy wil. Jy gaan nie gelukkig wees nie. Jy gaan nie met hoop ooit lewe nie. Ek het geen probleem met immigrasie, ek het geen probleem met mense wat hulle tasse pak en loop, solank as wat die Here hulle geroep het. Solank as wat het 'n duidelike opdrag van die Here is. Anders het jy probleme. Dieselfde geld vir ons wat bly, ek bly. Ek het geen begeerte om te ry nie, want my hoop lê nie in omstandighede nie. My hoop, die hoop van my kinders, lê in God almagtig. En ek het die voorreg om vir daai God almagtig te kan sê, Vader. En jy het die voorreg om vir hom te kan sê, Vader, Abba Vader, Papa God. Dis hoe hy na ons kyk, te midde van donker omstandighede, te midde van moeilike omstandighede. Weet jy wat, haal God uit enige prentjie uit, enige prentjie, en daar is in daardie prentjie nie meer hoop nie. Ek sê dit nie, Paulus sê dit. Hy skryf dit aan die gemeente in Efese, sonder God en sonder hoop. Die oomblik wat jy God terugsit in 'n prentjie, soos wat Moses se ouers doen by sy geboorte, is daar hoop. En daar die seentjie wat gebore is met hierdie swaard oor sy kop, letterlik 'n wet wat sê hy moet eintlik dood, word die grootste leier in die Ou Testament. Wat wil God met julle as jong mense doen? Met ons as volwassenes doen in hierdie land? Hy wil ons gebruik. Ek bedoel, PC het net vir die matriek gesê, waar jy ook al gaan, gaan wees lig. Gaan wees sout. Dis die opdrag van 'n gelowige. Nie hardloop weg nie. Bring God terug in die prentjie in. Maak hom weer die nommer 1 in jou lewe, die grootste prioriteit in jou lewe. Sit elke dag by hom, kry jou krag by hom, en jy sal met nuwe hoop leef. Kom, ek vat jou na volgende skrifgedeelte toe, Handelinge 4 vers 27 en 28. Dit is wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus, nou mense, daai is nou 'n akelige kombou. Daai twee name langs mekaar is gelyk aan groot moeilikheid. Groot drama, rede vir massale, massiewe, epidermiese pessimisme. Dis wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met heidenasies en die volk Israel saamgespan. Hoor jy die gemors? Teen u heilige dienaar Jesus, wat deur u gesalf is. En kyk nou, lees daai laaste deel van daai sin. En hulle het alles gedoen wat u vooruit beskik en besluit het. O, ek kry so lekker as ek hierdie vers lees. Dit was weer 'n hooplose tyd in die geskiedenis gewees. Herodes, die wreedste keizer, kom ons noem hom in 2019 taal die president. Pontius Pilatus wat aangestel is, kom ons noem hom 'n premier van 'n sekere provinsie, in hierdie geval Judea. Hy is die premier van Judea. So jy sit met Herodes, jy sit met Pontius Pilatus, hulle span saam teen Jesus, maar wat hulle nie weet nie, al hulle planne speel hulle in die hand van God Almagtig. En die redder, jou redding en my redding, gebeur in daardie tyd onder daardie regering. Dis die realiteit. Die realiteit waarin jy vaskyk is Herodes en Pontius Pilatus. Nie 'n mooi prentjie nie, hoor. Het maak nie saak wat die realiteit is vandag nie. Daar's 'n God agter die skerms wat jy kan vertrou, wat besig is in jou lewe, in jou omstandighede, wat besig is in ons land. En daarom lig jou kop op en hê hoop.
vir jou eie lewe. En nou kom ek by die skrifgedeelte, waar ek eintlik vanaand se thema uitgehaal het. Die hele gedagte van 'n anker. Nou mense, die oomblik wat jy met 'n anker te doen kry, die afgelope vakansie was ek onder andere op 'n boot gewees, op die mooiste see daar by Kroasie, en dan so nou en dan het ons anker gegooi, hier, dan gaan die ketting af, dan denk ek, oh my word, die ding hou nie op afgaan nie, hoe diep is hier die see, en dan later dan is hier die boot stevig, hy is geanker. Dit is die rol van 'n anker. Vooral in onstuimige waters, vooral in 'n tyd van storms, vooral in 'n tyd van wind, en branders wat op en af gaan, en jy wat moedeloos dobber iewers op 'n boot, en voel maar ek gaan versuip. Dis die rol van 'n anker, is om 'n boot in 'n rowwe see stewig te anker, te vestig. Nou kom ons lees, wat sê die Hebreërs skrywer vir ons? Die twee onveranderlike dinge, die belofte en die eed, waarborg, dat God sy woord gestand sal doen. Wow, ek wil eintlik net hier stop en net vir jou sê, hoor jy wat daar staan? God is getrou aan sy woord. As hy sê, ek is by jou, as hy sê, ek sal jou bewaar, ek sal jou beskerm, dan kan jy daaraan vashou. Die belofte en die eed, waarborg dat God sy woord gestand sal doen, en is vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het, met ander woorde, as jy jou lewe weggegee het, geserender het, jy weet, my lewe, my kinderse lewe, is in die hande van God Almagtig, 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop wat vir ons weggelê is. Waaraan kan jy anders vashou vandag as hoop? Wat anders kan jou anker wees in hierdie lewe as hoop? Mense, ek sê weer, haal God uit enige prentjie uit en dis die einde van hoop. En dan kom hierdie pragtige gedeelte van hierdie vers. Hierdie hoop besit ons as 'n veilig en onbeweeglike lewensanker, wat agter die voorhangsel vas is. Waar is hierdie anker vas? Nie aan die seebodem nie. Hierdie anker is vas agter die voorhangsel. Die voorhangsel, hierdie reuse gordyn, wat geskeur het toe Jesus gekruisig is. Die voorhangsel in die Ou Testamentiese tyd, wat net die hoë priester mag een keer 'n jaar daar deurgegaan het. En dan het hulle nog 'n tou aan sy voet ook vasgebind, want sou hy nou na die allerheiligste toe gaan, deur die voorhangsel, en hy kom dalk iets oor aan die ander kant, 'n hartaanval, of hy paas uit, of wat ook al, dan moet hulle hom kan terugtrek, want niemand anders het toegang tot die allerheiligste nie. Daardie voorhangsel skeur, Jesus laat hom skeer, sodat ek en jy vrye toegang het tot God ons Vader. Geen hoë priester hoef meer een keer 'n jaar daarin te gaan namens my en namens jou nie. Daardie voorhangsel is oop, hy is oopgeskeer deur Jesus Christus self. En hy is ons lewende hoop. En dis hoekom ek altyd vir mense sê, jy spel hoop met 'n hoofletter, nie met 'n klein letter nie. Daar het Jesus ons voorloper, ter wille van ons. Hoekom het hy dit gedoen? Ter wille van ons. Hoekom het hy dit gedoen? Ter wille van my. Ter wille van jou. Het hy daarin gegaan, en hy is vir ewig hoëpriester, volgens die orde van Melchisedek. So ek wil weer vandag vir jou kom sê. As omstandighede jou oorweldig, die realiteite van die lewe, wanneer die storms kom, en die wind kom, en die hoë branders kom, dan wil ek vir jou sê, weet jy wat, die realiteit is, jou anker is Jesus Christus, dis 'n persoon self. Hoop sal altyd daar wees, al sê die realiteit wat, realiteit is altyd omstandighede. En as jou omstandighede 'n Herodes en 'n Pontius Pilatus is, het ek vir jou baie goeie nuus. Hulle speel in die hand van God Almagtig. As jou realiteit 'n regering is, kyk wat het Moses se ouers gedoen. Ons is nie bang vir die bevel van die koning. Ons weet waar lê ons hoop. Dit lê nie in regerings nie. Lê nie in regeringsleiers nie.
Dit lê in geen mens nie. Dit lê in Jesus Christus en in hom alleen. My liewe jong mens, my liewe matrikulant, wil jy nie vanaand jou anker vat en hom agter die voorhangsel gaan vastmaak nie. Gaan vastslaan nie. Die een ding wat ek jou kan waarborg in die lewe vir jou pad vorentoe, is storms, is winde, is moeilike tye, is uitdagende tye, in jou persoonlike lewe, in jou verhoudingslewe, binne die context waarin ons leef in Suid-Afrika, daar gaan uitdagings wees, dit is 'n gegewe. Maar weet jy, daar is 'n ander gegewe. Jesus Christus as die anker, wat vas is agter die voorhangsel. Die een wat een woord praat en storms gaan lê, wind en storms gaan lê. Dit is jou hoop. En dit is my hoop. Haal hom uit enige prentjie uit. En dis donker. Dis verby. Hoop is verlede tyd. Gaan leer by Abraham. Al was daar geen hoop nie, sal ek steeds hoop. En dis wat ons nodig het in Suid-Afrika. Dis die jong mense wat ons nodig het in Suid-Afrika. Dis die jong mense wat nodig is om lig te wees en sout te wees. Wat sê ongeag realiteite en ongeag donker omstandighede, ek sal leef met hoop. Dit sal nooit anders wees nie. George Mueller sê die volgende: "The beginning of anxiety is the end of faith. And the beginning of true faith is the end of anxiety." En sê, wat is die teenoorgestelde van geloof? Dit is nie ongeloof nie. Die teenoorgestelde van geloof is vrees. En vrees beteken, jy het nie hoop nie. Dit is hooploosheid. So true faith verdryf alle vrees. Ware geloof, om God te sien vir wie hy is, en te sien dat hy veel groter is as jou omstandighede, veel groter is as die realiteit in Suid-Afrika, plus jou persoonlike lewe. Dis wat geloof vra, en daardie geloof dryf vrees weg en bring hoop. En dis hoekom mense, ons praat so maklik oor geloof, ons praat so maklik oor 'n verhouding met die Here, en dan leef ons in vrees. Wat is streeptrek deur geloof? Leer by Moses se ouers, ons is nie bang vir die bevel van die koning nie. Ons kind se lewe is in die hand van God Almagtig. Ek sluit af met die woorde van kosbare mens, vir wie ek baie lief is. Louis Giglio. "Suffering heart needs a person, not an answer." Wanneer het met jou swaar gaan, wanneer het met jou moeilik gaan, en mense probeer redes uitdink, hoekom dit swaar gaan, hoekom, dis nie wat jy nodig het nie. Wanneer het met iemand anders swaar gaan, wanneer het met iemand anders moeilik gaan, en jy probeer vir hulle verduidelik hoekom, hulle het dit nie nodig nie. Moenie daar gaan nie. Ek sê altyd, moenie God probeer speel in iemand anders se lewe nie. Weet jy wat? Jy het 'n persoon nodig. En daardie persoon is Jesus Christus. En jy spel sy naam op 'n ander manier. Hoop. Hoofletter. Hoop. Jy wat vanaand hier sit, vreesbevange, angsbevange, bang vir die realiteite, oorweldig deur die realiteite. Ek sê, weet, dit kan in jou persoonlike lewe wees, verhoudingslewe wees, kan ekonomies van aard wees, politiek van aard, maak nie saak nie. Want jy nie vanaand gryp na 'n persoon nie. Jesus Christus, wat jy spel, hoofletter H, O, O, P. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat ons vir U kan sê, Vader, dat ons U nie net hoef aan te spreek as die almagtige God, Skepper God nie, maar dat U so naby aan ons kom, dat ons vir U kan sê, Papa,
Abba Vader. Heere, u ken die realiteit van elke een se lewe wat hier sit vanavond. U ken die swaar, die moeilike, uitdagende omstandighede van elke een, en nog meer, ook in ons land. Heere, maar waar u teenwoordig is, is hoop. Want Heere Jesus, u is hoop. En daarom is my gebed vanavond, dat elkeen van ons, wat vanavond hier sit, doodgewoon, ons anker in hierdie oomblikke sal vat, en sal inhak, vastmaak, vastslaan, achter die voorhangsel. Want Heere, daar kan dit nooit loskom nie, want dis u wat het bewerk het. So ek nooi jou nou daar waar jy sit, om sommer net self met die Here te praat, en self vir die Here nou te sê, Here, ek slaan my anker in, achter die voorhangsel. Ek kies vir Jesus Christus as my hoop, ten spyte van omstandighede. Ek gee tyd vir 'n bietjie stil gebed. Heere, dankie vir nuwe hoop, dankie dat u die enigste hoop is, nog altyd was en altyd sal wees en dat het nooit gaan verander nie. Dankie dat elkeen wat nou in die auditorium sit, oud en jong, Heere, dat ons hoop lê in 'n persoon. Nie in antwoorde nie, nie in goedkoop verduidelikings van omstandighede nie. Maar die feit dat Jesus opgestaan het, dat die graf leeg is en dat Jesus leef en dat hy in ons leef. Dit is ons hoop. Heere, maak ons lig, maak ons sout, dat ons met hierdie hoop wat in ons leef, hierdie wêreld sal ingaan, en dat ons hoop vir ander sal wees, en hoop vir ander sal bring. Kom doen dit deur elke een van ons, Heere, in Jesus naam. Amen.